Ons lees uit die woord van die Here, broeders en susters, en dit kom uit Daniël 5 vanaf vers 1 tot 12 en ook Matteus 5 vanaf vers 1 tot 16. Ons lees uit die 2020 vertaling. Koning Belsasar het 'n groot feestmaal voorberei vir sy 1000 maghebbers. Hy het wijn gedrink in die teenwoordigheid van hierdie 1000. Belsasar het, terwyl hy die wijn geniet, opdrag gegee dat die voorwerpe van goud en silwer, wat sy vader Nebukadneser uit die tempel in Jerusalem verwyder het, gebring moes word, sodat die koning en sy maghebbers, sy harenvroue en byvroue daaruit kon drink. Hulle bring toe die voorwerpe van goud wat uit die tempel, die huis van God in Jerusalem, verwyder is en die koning en sy maghebbers, harenvroue, byvroue, het daaruit gedrink. Hulle het wijn gedrink en gode van goud, silwer, koper, yster, hout, die klip geprys. Op daardie oomblik het vingers van 'n mens sy hand verskyn en ook aan die kandelaar op die pleister van die koninklike paleis se muur geskryf. Die koning het die deel van die hand wat besig was om te skryf gesien. Toe word die koning bleek en sy gedagtes het hom verskrik. Sy heupgewrigte het slap geword en sy knieë het teen mekaar geklap. Die koning het hard geskreeu dat die tovenaars, valdeers en voorspellers gebring moet word. Die koning praat toe en sê vir die wyses van Babylonië: "Enige mens wat hierdie skrif kan lees en die uitleg daarvan vir my kan gee, sal in purperrooi geklee word met 'n goue ketting om sy nek, en hy sal as derde in rang in die koninkryk regeer." Al die wyses van die koning het toe ingekolder. Hulle kon echter nie die skrif lees en die uitleg van die koning bekend maak nie. Toe was koning Belsasar hewig ontsteld, en sy gesig het nog bleker geword. Sy maghebbers was verward. Die koning het toe vanweer die gesprek tussen die koning en sy maghebbers die feestsaal binnengegaan. Die koningin praat toe en sê: "O koning, leef vir ewig. Moenie dat u gedagtes u ontstel nie, en u hoef nie bleek te wees nie. Daar is 'n man in u koninkryk in wie die gees van die heilige vorde is. In die dae van die vader is helderheid, insig en wysheid, soos die wysheid van gode by hom gevind. Koning Nebukadneser, die vader, het hom aangestel as hoof van die waarsaerpriesters, tovenaars, galdeers en voorspellers. Ja, die vader, die koning, en wel omdat hy buitengewone geest, die verstand, die insig en drome verklaar, raaisels kwyt te leen om probleme te ontrafel en hom gevind is, en Daniël, vir wie die koning die naam Belsasar gegee het. Laat Daniël nou ontbied word, hy sal die uitleg gee." Daniël is toe voor die koning gebring, waarop die koning vir Daniël gevra: "Is jy Daniël, een van die deese ballinge wat deur my vader uit Juda gebring is? Ek het van jou gehoor dat die gees van die gode in jou is, en dat heldere insig en buitengewone wysheid in jou gevind is. En nou die wyses, die tovenaars, is voor my gebring, sodat hulle hierdie afskrif of hierdie skrif kon lees en die uitleg daarvan aan my bekend kon maak. Maar hulle was nie daartoe in staat om die uitleg van die woorde bekend te maak nie. Ek het echter van jou gehoor dat jy in staat is om uitleg te gee en probleme te ontrafel. Daarom, as jy in staat is om die skrif te lees en die uitleg daarvan bekend te maak, sal jy in purperrooi geklee word, het 'n goue ketting om jou nek, die jy sal as derde in rang in die koninkryk regeer." Verskoning, dan lees al ook Matteus 5, vers vanaf vers 1 tot 16. Dus die bergrede van die Here Jesus. Toe Jesus die skare sien, het hy teen die berg opgegaan. Hy het gaan sit en sy dieper disciples het na hom toe verkor. Hy het begin praat en hulle geleer gesê:
Gelukkig is die armes van gees, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Gelukkig is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Gelukkig is die sagmoediges, want hulle sal die ander sal die aarde her. Gelukkig is die wat honger en dors na geregtigheid, want hulle sal versadig word. Gelukkig is die barmhartiges, want hulle sal barmhartigheid ontvang. Gelukkig is die wat suiwer van hart is, want hulle sal God sien. Gelukkig is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Gelukkig is die wat vervolg word, terwille van die geregtigheid wat aan hulle behoort, die koninkryk van die hemele. Gelukkig is julle wanneer die mense julle om my ontwil beledig en vervolg en vals beskuldig van alles wat sleg is. Wees bly en jubel omdat julle beloning groot is in die hemel en het immers die profete voor julle net so vervolg. Kom ons gebruik as tekswoorde met die sisters Matteus 5 vers 3. Gelukkig is die armes van gees, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Kom ons gebruik as tema vir hierdie boodskap, broeders en susters. En dis die vraag, kan 'n arme van gees ryk wees? Kan 'n arme van gees ryk wees? Hy was 'n baie belangrike koning van 'n baie groot koninkryk. Uiters belangrik van 'n wêreldmoondheid. Magtig. In menslike terme kan men sê alvermoend en groot. Hy hou 'n groot fees onthaal. En hy nooi duisende van al die belangrikste mense in die koninkryk van Babylonie. Ook saam met hulle vrouens en byvrouens ensovoorts. Hulle klink glasies op hierdie wonderlike geleentheid. Drink heildronke uit goue beker. Dit pas toch immers by hulle statuur, by die belangrike mense van hierdie koninkryk. Die goue bekers kom uit Jerusalem, die tempel, wat sy vader Nebukadneser daar buitgemaak het. Hy en sy hele gevolg, hierdie belangrike koning, loof en prys al wat de God is op aarde, van goud en silwer en yster en hout en klip, elke denkbare God word geloof en geprys. Behalwe Heer, die ware God, uit wie se bekers hulle drink, hy word nie geprys. En ewe skielik verskyn daar 'n mensehand teen die muur. En die hand begin skryf. Hier is die belangrike koning in al sy grootheid. En hy is beskryf as gewigtig. Dis 'n woord wat in die ou Hebreëse taal gebruik is van iemand nie wat so seer en figuur gewigtig is nie, maar iemand wat statuur het, groot gesag, en hy kan sy gewig by wyse van spreke rondgooi. Hierdie groot koning, as hy hierdie skrif teen die muur sien, word doodsbleek. Mens kan 'n spel doorval. Hy sal lekker aangeklam aan die drank uit die goue bekers. Sy knieë begin teen mekaar klap van vrees.
En hy besef, hier is probleme, groot probleme, en hy moet uitvind wat het is. Al sy waarsêers en raadgewers en voorspellers word geroep. Niks. Niemand weet wat hierdie woorde beteken nie. Die koning word nog banger. Onverhaag, ten spuite van sy groot statuur. Die koningin gee die koning raad dat sy, of dat hy, een sekere Daniël moet gaan haal, want die gees van die heilige gode is in hierdie Daniël. En so sê sy met haar bykie wysheid, dat hierdie Daniël, wat al aan Nebukadneser se tyd opgetree het, van God is, die ware God, en hy kan sulke raaisels verklaar. En sy noem dit, die 2020 vertaling sê, hy kan probleme ontrafel. En dit beteken letterlik in die oorspronkelike taal, broeders en susters, hy is iemand wat lewensprobleme en moeilikhede en lewensknope aan kan ontknoop. Hy kan vir jou jou lewensknope losmaak en dit uitrafel. So word Daniël, die man van God, geroep. Hy sien die skrif en hy verklaar dit. Hy sê vir die groot magtige Belsasar, wat groot manlik in figuur was, maar groot ook in statuur, gewigtig. Daniël sê vir hom, wat daar teen die muur staan, is jy wat Belsasar is, is geweeg. En te lig bevind. Jy is nie so magtig en so groot en so gewigtig as wat daar van jou gesê word. Jy is te lig bevind. Na dieselfde nacht, aan die einde van die hoofstuk, staan daar, word Belsasar vermoor. En dis die einde van Belsasar se koninkryk. So makkelijk. Dan lees ons ook van een ander koninkryk, broeders en susters, in Matteus 5, wat ons van gelees het. Hier is een koninkryk in die Oude Testament, en een groot koning wat ruw tot de val gekom het, en dan lees ons van een ander koninkryk in die Nieuwe Testament. Die Heere Jezus in sy bergrede. Begin die salig sprekinge van 1 tot nummer 8. En as jy hierdie salig sprekinge van Heere Jezus gaan lees, broeders en susters, dan kom jy achter hoe een totale ommekeer van alles wat normaal aanvaar is, dit is. Soos die in woorde in ons tekstvers. Salig is die armes van geest. Aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Dit klink nie normaal nie. Dit klink nie asof dit die normale beloop van omstandighede is nie. Die wêreld, broeders en susters, so ook in Belsasar se tyd, die wêreld hou van wie is gelukkig, wie is geseend in die wêreld? Die wêreld sê, dis die mense wat sterk is, en groot is, en groot statuur het soos Belsasar, en magtig is soos hy, en dinamies is, en groot en slim, vernaam, populair, beroemd, vermoond. Dis wat die wêreld sê, wie geseend is en wie gelukkig is. Nie hierdie woorde wat die Heere Jezus sê, salig is die armes van gees, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel nie. Is dit nie die woorde in Afrikaans het ons baie keer vir 'n belediging gebruik? As ons iemand sou wou verneder, dan sê ons, ja, die armes van gees sal altyd saam met ons wees.
Is dit wat die Here Jesus bedoel het? Dat het eintlik maar 'n belediging is of 'n vernedering? Armes van gees, sê die Here Jesus, en so die res van die gedeelte van die ander saligsprekinge daarmee saam. Aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Wat die Here Jesus hier regtig probeer sê, broeders en susters, is eintlik skokkend. Ons teksvers. Dis 'n omkeer van die normale, wat ons sou dink wat dit moet wees. En dan kan ons eintlik sê dat die res van dit wat dit werklik beteken, sal sensitiewe kykers ontstel of hoorders. Dis nie wat ons normaalweg verwag nie. En die vraag is, as ons nou verder na hierdie woorde kyk, dit kan teen by grein ingaan. Dis nie soos wat ek gedink het dit is nie. Dit kan nogal ontstellend wees. As Jesus praat met ons susters en hierdie, en dis hoe hy sy prediking op die aarde begin het, salig is die armes van gees, want aan hulle behoort die koninkryk. Aan hulle behoort die koninkryk alreeds. Maar wie is die armes? Wat bedoel hy as hy praat van arm? Iemand wat elke dag maar moet hard werk om 'n dagloon te kry om brood op sy tafel te hê. Sulke mense kan ook arm wees. Iemand wat teen 'n minimum loon werk en elke dag moet werk vir sy minimum loon om net brood te kan hê. Nee, dis armer as dit. Is dit dieselfde arm as die weduwee van Lukas 21 wat die Here Jesus gesê het, hierdie weduwee het gekom en sy het 2 muntstukkies gehad en sy het hulle ingegooi, maar dis al wat sy gehad het. En die Here Jesus gesê, sy het alles ingegooi wat sy besit het. Is dit die arm waarvan die Here Jesus hier praat? Nee. Dis nog armer as dit. Die arm wat hy hiervan praat is die gedeelte Lukas 16, en dan gaan het oor die gelykenis van die ryk man en Lazarus. Lazarus het by die deur of die poort van die ryk man se paleis gelê. Totaal 'n boemelaar. Vol swere, en dan staan daar die honde het sy swere gelek. En hy het gewag dat daar kosies kom van die ryk man se paleis al. Dit is die arme wat die Here Jesus bedoel. Daardie arm. Die bedelaar arm. Hy het absoluut niks. Beteken dit ek, dis wat ek en jy finansieel moet inneem? Dis nie wat het bedoel. Hierdie term van die Here Jesus van armes van gees. As ons dit nou baie letterlik in die oorspronklike Griekse taal gaan kyk, dan staan daar, dit is iemand wat in mekaar krimp. Dis iemand wat ineen gekrimp is, soos wat Lazarus daarvoor die poort gelê het, en die honde aan hom gelek het. Dis die arm van in mekaar krimp en een hand uithou en die ander hand oor sy oë sit om net iets te ontvang. Totaal uitgelewer in die genade van iemand anders. Brandarm, bedelaararm, boemelaararm. Dit is die armes van gees. Of dis wat hy hier bedoel. Sy herhaal net, broeders en susters, die Here Jesus praat nie hier van jou beursie nie. Hy praat van jou siel. Alhoewel dit soms mense beursie ook kan raak.
om arm van geest te wees, is om in jou geestelike lewe alles, maar alles van God te verwag. Dit is nie as ek in my geestelike lewe nog oor eie trots beskik, my eie eer, my eie arrogantie, my eie meerderwaardigheid, my eie selfverheffing, my eie selfregverdiging, my eie waardigheid, my eie opgeblaasenheid, omdat ek dink ek is iets, ook in my geestelike lewe nie. In ons geestelike lewe is ons nie. Bijvoorbeeld die fariseer en die tollenaar. Fariseer het voor in die kerk gaan staan en gesê, Here, ek is dankbaar dat ek nie soos hierdie ander tollenaars en boemelaars is nie. Ek is beter. Wat het die fariseer eintlik bedoel? Die fariseer het eintlik bedoel, Here, ek het minder van die genade nodig. Hy het minder van die Here Jesus nodig. Here, ek is halfpad daar, ek het net so bietjie hulp nodig. Tollenaar het gaan staan agter ver, sy bors geslaan, hy het nie eens opgekyk nie, hy het gesê, Here, wees my genade, ek het niks. Dis die verskil. Selling met Belsasar, die groot, belangrike, verwigtige koning, Daniel sê vir hom, jy is geweef, en jy is te lig bevind. Arm van gees, ja. Maar hy het nie geweet waar om te gaan soek nie. Hy het nie sy hand na God toe uitgereik. Tinnig, Psalm 23 vers 1, die psalmdichter sê, ek kom niks kort nie, as 'n gelowige. Belsasar het als kort gekom, al het hy die koue bekers gedrink. Ons kry dit, verskoning, ons kry dit, broeders en susters, by Adam en Eva. Toe die duivel na Eva toe gekom het, het die duivel vir haar gesê, as jy van hierdie boom eet waarvan God jou verbied het, dan kan jy word soos God. Dan kan jy belangrik wees soos God. Jy kan belangriker wees soos God. Eva het gesê, bekom nie. En sy het geëet en vir Adam gegee. Om belangriker te wees voor die Here. Ons broeders, susters, ek en jy wil terugkeer paradys toe. Ons hele lewe probeer ons kyk of ons nie hier op aarde weer 'n paradys kan skep. En het gaan nooit gebeur. Miljoene, miljarde mense, voor ons het probeer, die ene daar uitgekom nie, dit verander nie my om ook te probeer. Adam en Eva uit die paradijs gedryf is, is daar gerubs gestaan met die vlammende swaard wat keer, dat iemand op hierdie aarde ooit weer hier op aarde sal terugkeer paradijs toe. En daardie gedagte van om paradys op aarde te skep en belangriker te kan word, sit in elkeen van ons. En dit gaan nie gebeur, nie hier op aarde nie. Dis die tekst van die Here Jesus, die armes van geest, met ander woorde, mense wat geestelik boemelaars is en besef, ek het niks. Ek het alles van God nodig, ek het alles van die Here Jesus nodig. Maar wie wil nou soos 'n boemelaar voel? Wie wil nou soos 'n bedelaar wees in die geloof? Arm van geest, die letterlike Griekse taal het gesê, dis die een wat in een gekrimp is, die een wat op die grond rondkruik, dit het nie aan 'n plek. Dit is ons in die geloof. Ek het elke greintjie iets van die Here Jesus nodig, alles. So my eie nood, my eie hulpeloosheid te erken.
Dis om te erken, broeders en susters, dat ek as 'n mens voor God nie 'n plek het in sy koninkryk. En dan sê die Here Jesus, as jy by daai punt in jou lewe en jou geestelike lewe kom, dat jy sê, ek as mens, as 'n sondige nietige mens, is soos 'n bedelaar, ek het nie 'n plek in God se koninkryk. Dan sê die Here Jesus, dan het jy juis 'n plek in sy koninkryk. Eers as ons in ons geloofslewe by daai punt kom en sê, Here, ek hoort nie in u koninkryk. Dan sê die Here Jesus, die koninkryk van die hemel is vir jou bedoel. Dis jou land. Jesaja 66 sê die Here Jesus, of sê Jesaja liewe, maar God sê, ek let op hom wat arm en versla van gees is. Wat sy afhanklikheid teenoor God besef. Iemand het ergens gesê, broeders en susters, en dis so waar, hy sê, die koninkryk van God, sy deur is baie laag. Jy kan nie nou deur gaan, as jy op jou knie is, as jy kruk. Die Here Jesus het na hierdie wêreld gekom vir ons hierdie nuwe koninkryk, nie Belsasar se vals koninkryk nie. Die Here Jesus het vir ons 'n nuwe koninkryk kom bewerkstellig. En dan staan daar in Filippense, die Here Jesus het nie aan sy goddelike heerlikheid, hoe ons het ook al moet verstaan, is ons nie seker nie, maar hy het nie aan sy goddelike heerlikheid vasgeklou in die hemel en vasgeklem nie. Hy het dit tydelik afgelê en na hierdie wêreld gekom. Mens geword, my en jou DNA aangeneem. Vlees en bloed soos ek en jy. Slaaf geword. Om aan die kruis te sterf. Want die skrif was aan die muur vir my en jou ook, soos Belsasar toe die hand daar begin skryf het, jy is te lig, en is verby. So was die skrif aan die muur vir elke mens op aarde. Ook ons gelowiges. Maar Jezus het gekom en in die kruis gehang. Skrif was vir hom aan die muur, skrif was bo die kruis opgeskryf, koning van die Jode. Hy het 'n slaaf geword, 'n bedelaar, sodat ek en jy kind kan word. 2 Korintiërs 8 vers 9, hoewel hy ryk was, die Here Jesus, terwille van ons het hy arm geword, sodat julle, ek en jy, deur sy armoede ryk kan wees. Kan die arme van gees ryk wees? Ja. Ja in die Here Jesus wat vir ons gesterf het. Arme van gees is die een wat op die grond rondkruip wat nie ander plek het nie. Maar wat glo in die Here Jesus, jy kan ryk word. In geestelike sin. Deur my eie bedelaarskap en armoede in die gees, kan ek ryk word deur dit wat Jezus vir my gedoen het. Dan moet ek ontsla raak van my eie ek, my eie belangrikheid, my eie waardigheid, my eie voorbehoude, asof ek belangrik is, om die Here Jezus onvoorwaardelik te ontvang. Gelukkig, sê die tekswoorde, gelukkig is die geestelike bedelaars, die arme bedelaars, in die gees. Aan hulle behoor die koninkryk. En dan staan daar nie, jy gaan die koninkryk van die hemel ergens ontvang nie. Jy gaan hom ontvang, jy het hom klaar ontvang. Met andere woorde van my, as jou as 'n gelowige, was armes in gees, het reeds die koninkryk. Die Here Jesus het by geleentheid sê, hy gaan om dit, die plek vir ons voor te berei. Klaar gedoen. Onderdane, nuwe onderdane in sy koninkryk.
binne 'n paar weke, broeders en susters, sal ons hemelvaart vier, en dit is die Here, die Here Jesus het hemel toe gevaar om vir ons plek te berei. En hy regeer oor hierdie wêreld. Hy is die nuwe koning, die ware koning. Dat ek hom onvoorwaardelik sal aanvaar. My lewe sal maak. My hoop sal wees. Sy sorg en sy beskerming en sy liefde vir my. En ongelukkig, broeders en susters, is dit by Christene nie altyd die beeld wat ons kry nie. Baie keer wil Christene ook belangrik voel en groot voel. Maar dat ons as gelowiges hom sal aanvaar, omdat ek arm in gees is. Dat ek sy naam opreg sal gebruik. As ek opreg in hom glo, sal hy vir my sorg. Sal hy my beskerm. Nie altyd soos wat ek dit wil hê nie, of soos wat dit my pas nie, maar hy sal. Ons het dit by 'n vorige geleentheid ook genoem, broeders en susters, kom ek noem dit weer. Handelinge 19 staan daar, die sewe seuns van Skefa, wat het klomp niks nette was, wat nie gelowiges was nie, het gehoor dat daar in die naam van die Here Jesus wonderwerke gepleeg word. En hulle het met mekaar gesê, die sewe seuns, hoekom probeer ons dit nie ook? Kom ons doen 'n eksperiment, ons gebruik ook die naam van die Here Jesus, en dan kyk ons al hierdie wonderlike dinge wat gaan gebeur. Hulle het nie in die Here Jesus geglo nie. En dan doen hulle dit. En dan die bose gees teruggeantwoord of hulle gesê, vir Jesus ken ek, vir die bose gees. Van Paulus weet ek, maar wie is julle? Julle is nie gelowiges nie. En die bose gees het op die sewe seuns gespring en hulle oorweldig en hulle het sonder hulle klere kaal daar weggehardloop. Omdat hulle die naam van die Here Jesus op 'n lukraak manier, op 'n eksperiment manier, kom ons kyk wat gebeur. As ek die naam van die Here Jesus ernstig en eerlik gebruik, omdat ek aan hom glo, sal hy vir my sorg. Maar nie as ek 'n eksperiment van hom maak. Matteus 6, broeders en susters, sal sê die Here Jesus ook, soek eers die koninkryk van God. Nou staan daar eintlik letterlik in die oorspronklike taal, daar staan, soek net die koninkryk van God. En al hierdie ander goed sal vir jou bygevoeg word. Alles. Onse Vader, gebed wat ons so goed ken, laat u koninkryk kom. Laat die koninkryk kom in die wêreld, of in die gevaarlike wêreld waarin ons lewe. Maar dat die koninkryk ook in my lewe en in my hart sal kom. Dis die verhaal, broeders en susters, van twee koninkryke. Die een van Belsasar wat daardie nag vermoor is, die ander een van Jesus Christus wat deur ook weer mense vermoor is, maar opgestaan het en hemel toe gevaar het. Jou en my siel, broeders en susters, het God nie so klein geskape dat ons mooi luister. My en jou siel is nie so deur God so klein geskape dat my siel net deur hierdie wêreldse dinge bevredig kan word. Kan nie. Daar is baie meer as dit. Amen. Kom ons bid saam. Onse Vader in die hemel, gee vir ons die krag van u gees, dat ons u koninkryk sal soek. Net u koninkryk sal soek. En dan sal u volgens u belofte vir ons alles byvoeg
wat ons nodig het. Laat u koninkryk in die wêreld kom, maar so ook in my hart en my lewe. Ja, Here, ons kom soos ons is. Ons het in werklikheid niks wat ons u kan aanbied nie. Ons is in werklikheid inderdaad arm van gees. Verander u ons deur die werk van die Seun Jesus aan die kruis en deur u Heilige Gees. Ons bely dat dit dikwels vir ons moeilik is om van ons eie selfverheffing en ons eie selfregverdiging en ons eie belangrikheid los te kom. Gee U vir ons die krag en vergewe ons. Sterk ons deur U Heilige Gees. Ons vra dit in U naam, Here Jesus. Amen.